Reg, kom ons werk eers gou met so ek gaan dit vinnig doen net om jou weer te herinner. Ons praat gou oor oorgangsstukke. Nou jy met oorgangsstukke is reg, jy sien dit in kaggels, by vuurmaakplekke, jy sien dit in ekstraksiefans, jy bietjie kyk buite 'n groot gebou. Kom ons vat net 'n algemene ene. Kom ons sê sy vooraansig lyk so. En dan sê ons sy bo-aansig lyk nou so ietsie. Right, en dan hierdie loop mos dan nou obviously van waar ook al. Hy kan soontoe loop, hy kan soontoe loop, en soontoe, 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 soontoe. So wat gebeur is, gewoonlik sit hulle so dingetjie hier by om jou net deurmekaar te maak. En dan sê vir jou hierdie is A, ontvou A. Nou, 'n staande reël is jy gebruik die onderste punte. As jy nou maar letters en die boonste punte gebruik jy syfers. Dan gaan jy benoem een aansig A, B, C, D. So daai punt daar, omdat die ding so draai en dis in eerste hoeks, is dit C hakie B en D hakie A. Dan gaan ons van daar af soontoe. So daai sal wees D hakie A daar. Ons maak hierdie 1, 2, 3, 4. Nou kom ons maak dit so klein bietjie, of kom ons maak dit maar eers maklik. Hy sê vir jou van C tot by 3, daar staan las. Gebruik dit as die las. Dan moet jy dit gebruik as die las. As jy nie dit wil doen nie, jy gaan nie verskriklik baie punte verloor nie. Kom ons sê die ding tel uit 40 uit, jy behoort so 8 punte dalk te verloor op die ou einde. Nou, hoe jy 'n ware lengte kry is, jy sit jou skerp punt van jou passer, dis dieselfde as 2 punt perspektief, dieselfde reël geld. Skerp punt passer, potloodpunt passer. Boog tot hy horisontaal is. Reguit op. Kom ons doen dit met hierdie ouetjie. Skerp punt, potloodpunt, boog. Reguit op tot by die potloodpunt se hoogte. Nou 3 sit mos nou hierso, daai sal hoekie 3 wees. Daai sal 4 hakkie 2 wees. Ek weet nou van daai lyn eers. En ons sê daai lyn sal eintlik daar loop, so. En ons sê daai is 1. Dan dit is, dan vat jy van daar af. Dis mos waar die potloodpunt se hoogte, so. Skerp punt, potloodpunt, boog tot hy horisontaal is, op tot op die potloodpunt se hoogte wat 3 is, 3 se hoogte is mos nou daar. En dan gaan jy van daar af terug na skerp punt van die passer toe wat daar was. Soontoe. Dan vat jy jou passer, gewoonlik sal hy vir jou sê waar om te begin. Dan sê jy daar sit jou passer daar en dan sê ons okay, dit is 1, 8, 3. En ek maak vir my 'n boog hier en ek sê, onthou ek vat nou daai afstand, hè. Daai is mos nou 'n ware lengte. Jy moet daai ware lengtes duidelik intrek. En ek trek net my lyn soontoe. En daai sal dus dan C wees. Nou op hierdie skets moet jy kyk, jy kry klaar van die goed wat ware lengtes is, so C na D toe. Omdat hy daar parallel is met hierdie lyn hier, is hy klaar 'n ware lengte. Dis dieselfde as 'n lyn 'n punt ook sou vorm. So C na D toe, daai afstand C na D toe maak vir my daar boog. Dis hierdie soos 'n boek wat jy lees, C na D toe. C, daar ergens moet D sit. So nou kort ek C of D na 4 toe, maar ek het dit nog nie. So ek moet eers C na 4 toe kry. Passer op C na 4 toe, boog op tot by 4 se hoogte. Daar is 4 se hoogte, terug na C toe. Vat daai ware lengte, dis nou my ware lengte, die tweede ene. Daai afstand en ek sit hom op C en maak 'n boog. 3 na 4 toe, omdat ek van bo af op het 90 grade kyk, daar is hy mos plat, is daai ware lengte. So 3 na 4 toe, 3 na 4 toe, boogie. Daar. So ek vat daai klein afstandjie om daar te kry, dan het ek 4. So met ander woorde, hierdie sal jou las onder wees. So daai is eintlik las onder, C is eintlik las onder en 3 is las bo. As jy dit klaar gedoen het, nou werk jy van 4 na D toe, maar 4 4 na C toe is dieselfde as die afstand van 4 na D toe. So, is dieselfde waarlengte, behalwe ek werk van 4 af na D toe. Ek weet D moet ons op daai boog wees. Maar ek vat daai waarlengte weer. Nie daai een nie, daai enetjie sit hom op 4, maak 'n boog daar waar hy kruis. Dis D. En so doen jy die hele dingetjie net om en om en om. Elke keer as jy sien jy het nie 'n ware lengte nie, dan moet jy 'n ware lengte kry. En die standaardreël is, soos ek kan nie van D na 3 toe werk nie. Daar moet 'n reguit lyn soontoe loop. Dan kan ek eers op oorgaan. Jy hoef dit nie die kant toe te doen nie. Kom ons vat C na 3 toe. Boog op tot op sy hoogte. Daar's 3 se hoogte, terug na D toe. Onthou, myne is nou vryhand. Maar daai en daai sal ewe lank gewees het dan. Dit maak nie saak wat se kant nie, daai moet jy net duidelik inteken. So dit is die basis van hierdie ontvouings. Dis wragtig daarom nie so moeilik nie. Dan gaan jy weer 4 na 1 toe, D na 1 toe. So lees jy net elke keer hierso wat jy doen. As julle nie hierdie ontvouings is met die sirkel, onthou as daar 'n sirkel is, teken jy senterlyn in eerste plek en dan verdeel jy hom in 12 dele. By die siviele vrae is daar, as jy 'n sirkel kry, deel hom net in 12 dele op, want jy daarom 'n halwe punt. Dan gaan werk jy van daar af. By die interpenetrasie en ontwikkeling, ek gaan net vinnig vir jou ietsie wys. Ek net dink, of ek sal eerder 'n ander video maak apart oor dit, want baie van julle sukkel met dit. So, okay.